Askies, julle ek kry terugvoer dat die klank van die video nie deurkom nie. Ek vra om verskoning daarvoor. Ek gaan dalk aangaan dan met my voorlegging. As dit reg is met julle almal. Ek sien daar het nou nuwe mense aangesluit. Julle is almal baie welkom. Ek hoop julle kan my hoor net so met 'n duimpie op. Kan julle my almal duidelik hoor? Dankie. Dan gaan ek aan. Ek gaan begin by die heel begin net om die tafel te dek vir 'n bespreking. Ek weet nie wie almal bekend is met die werking van die teling tegnologie heffing nie en daarom gaan ek by die basiese beginsels van die teling en tegnologie heffing begin en waaroor ons gedink het toe ons dit opgestel het. So as julle nou my skerm kan sien, Roan, kan jy net bevestig dat julle die skerm mooi kan sien? Dankie. Waar het ons begin? Ons het destyds het die regering wou die plantelersregte wet hersien en deel van die plantelersregte wet dis nou om telers van saad te beskerm in die land is daar 'n klousule wat hulle noem die farmers privilege. Nou met die hersiening daarvan het ons produsente gesê, maar ons sou steeds die reg wil hê om saad te mag terughou. En ons het dit so reg gekry, ons het die regering oortuig gekry dat 'n produsent steeds die reg moet hê om sy eie saad te kan terughou, maar ons het uiteindelik besef dat dit moontlik 'n negatiewe effek op in investering in die bedryf kan hê en ons almal het ook vir mekaar gesê ons wil nuwe toegang hê tot die nuutste kultivars en ook tegnologie. So daar moes 'n balans basies gevind geword het tussen die reg wat ons produsente wil hê om saad terug te hou en dan 'n manier om die saadmaatskappye te vergoed vir hulle investering. So hoe dit nou op hierdie stadium of voor die teling en tegnologie heffing gewerk het is
'n produsent koop die een keer, eerste keer saad, produsente hou dit terug en van daar af maak die produsent baie min inkomste uit saadverkope uit. So dis basies 'n bose kringloop. So volgens statistiek van Sansor is sowat 70% van die koringsaad wat in die land aangeplant word met teruggehoude saad aangeplant. So 80% van sojasaad is met teruggehoude saad. So wat in effek eintlik beteken dat daar net 20% van dit wat in hierdie seisoen aangeplant is met nuwe saad sojaboonsaad aangeplant is. So soos ek gesê het, dit skep 'n bose kringloop en dit verhoed basies nuwe maatskappye om in die mark in te kom aan die een kant en ook maatskappye om nuwe kultivars te bring of eers geld te spandeer aan navorsing in die Suid-Afrikaanse mark. Hulle het ook verder gesê dit vat plus minus 12 jaar om 'n kultivar na die mark toe te kom. So jy kan dink met die aanloop daarvan vandat jy daai kultivar ontwikkel het om plaaslik te toets om geregistreer te kry het 'n groot koste. So daar was destyds, dit was hier om en by 2012 was daar die idee om 'n wederzijdse oplossing te kry vir die probleem waarmee ons gesit het. Ons as produsente wil nuwe kultivars hê, ons wil toegang tot die nuutste tegnologie hê wat ander lande het wat ons toe nog nie gehad het nie, maar dit moet ook bekostigbaar wees. So ons het na internasionale modelle gaan kyk en daar's verskeie modelle. In baie lande mag mens wetlik nie saad terughou nie. So jy word verplig om nuwe saad aan te koop. Jy mag nie met oorbestuifde gewasse jou saad terughou nie. So jy moet elke jaar saad aankoop. In ander lande soos Australië, Suid-Amerika, Suid-Amerikaanse lande het hulle check-off systems of 'n eindpunt tantieme systeem waar jy as jy jou graan lewer dan 'n tantiem of 'n heffing daar betaal wat dan nou weer per kultivar terug gaan na die maatskappy toe. So ons het deeglik na alle sisteme in ander lande gaan kyk hoe hulle hierdie probleem in oorbestuifde gewasse en teeling hanteer. So in Suid-Afrika het ons gaan kyk na wat is die beste model vir ons en ek sal sê dit wat ons op die einde gekies het is half 'n mengsel tussen 'n Australiese en 'n Uruguayse model. So hoe ons gesien het die dinge werk is ons het trusts in Suid-Afrika waar ons met grond van op grond van 'n statutêre maatreël wanneer jy jou graan lewer of verkoop, jy 'n heffing betaal op die graan en dit word dan op 'n statutêre maatreël gehef en dit kan dan aan 'n derde party en in daai gevalle was dit die trust betaal word. So ons het 'n soortgelyke model gekies wat tans by die trusts gebruik word. Ons het 'n nuwensgewende model 'n maatskappy gestig wat ons die Suid-Afrikaanse kultivar en tegnologie agentskap noem SACTA soos wat ons dit ken juis om hierdie statutêre maatreël te implementeer, die geld en die fondse in te samel en dan die fondse wat hulle insamel volgens markaandeel uit te betaal. So het ek net vinnig dit probeer vir julle mooi wys presies wat ons in gedagte gehad het. Is daar so baie terughou saad wat na die produsent toe kom, so dis nie 'n inkomste stroom vir die saadmaatskappy nie. Dis slegs die nuwe saadverkope wat 'n inkomste op daardie stadium was vir saadmaatskappy en dit het die bose kringloop geskep. Maar toe het ons gesê kom ons gaan kyk hoe gaan ons die bose kringloop wat terughou saad veroorsaak kan regmaak.
En met die navorsing wat ons gedoen het, het ons gesien, maar as ons hier teeling en technologie heffing kan inbring waar een producent, as hy sy graan verkoop, of het nou wintergewasse is, wat koring en gaars en havertans is, of dit soeibone is, betaal jy wanneer jy jou soeibone verkoop, een heffing, en dit is dan veronderstel om die teeler sy inkomste verder te ondersteun. So, hier is eindelijk een baie goeie grafiese voorstelling om makkelijk te sien hoe die stelsel werk. Dan, om voor te gaan, net om vinnig een recap te maak, die bestaande teeling en technologie heffings is op wintergrane is koring, gars en haver. Soeibone is nou in sy tweede jaar. Vir wintergrane maak ons nou in einde September maak ons die vierde jaar klaar. Ander gewasse wat ons na kyk is lupine onder andere en grondboon. Nou, die voordele wat ons sien aan die producente kant is, ons sien dat ons producente toegang kry tot die nuutste cultivars. Ons weet, dis nou nog vars, vooral vir soeibone, is ons nou in ons tweede jaar eers, maar daar sal reeds baie goeie sukses. By koring, omdat ons nou al in die vierde jaar is, het ons gesien die tempo waarteen nuwe cultivars in die mark inkom het versnel. So daar kan ons al reeds ook baie goeie vordering sien. So ook het ons gesien, daar's nuwe toetreders, nuwe maatskappye wat in die plaaslike mark ingekom het. Don Mario, wat seker die grootste soja teelmaatskappy in die wêreld is, het hulle wortels in Suid-Afrika kom vestig, juis om plaaslik nuwe cultivars te teel en te toets. So ons glo almal beter kompetisie sal in die saadmark gebeur. Ons het nou met die nuutste saadpryse ook in die soeboonmark gesien en ons hoop dit sal aanhou loop en gebeur. Net so vinnig oor die sigbare voordele wat ons al reeds sien. Ek het nou gepraat oor saadpryse. Die eerste keer vandat ons saadpryse moniteer, het die saadpryse van soeibone afgekom. Van die groot saadmaatskappye se pryse het tussen 15% en 20% gedaal jaar op jaar. Gemiddeld het pryse so 7% gedaal. Ek dink die groot ding vir ons is die toegang tot die nuutste tegnologie. Ons sou nie die maatskappye, die multinasjonale maatskappye gekry het om hulle tegnologie na Suid-Afrika toe te bring, as hulle nie manier gehad het om uit terug te kry. So, soos het ons hier sit, het Bayer hulle nuutste tegnologie ingedien by die GMO registrateer, die Intacta Roundup Ready 2 geen, wat basis een bolwormbeskerming is, en die nieuwe Roundup Ready geen. Ander tegnologie is ook op pad. Ons weet, Corteva het nou al die seisoen wat verby is, begin met hulle plaaslik geregistreer te kry. En ons het gesien die afgelope 3 jaar is daar 30 nuwe cultivars geregistreer. En ek dink wat belangrik is vir ons in Suid-Afrika is dat het aangepaste cultivars is. Ons uitbreiding vir soeibone sien ons meer na die weste toe. So cultivars wat meer ritte eenhede kan verdra, het ons kom in die mark in. En dan het ek ook gesê, daar is nuwe so, ja, dit is die agtergrond wat ek wil gee. Ek dink dit is nou 'n lekker gespreksforum. Dis jammer julle kon nou nie my video se klank hoor nie. Maar ek wil graag hoor of daar enige vrae is van julle kant af oor die teeling en tegnologie heffing.
dan antwoord ik dit graag. Oom Paul, het oom nie eers 'n vraag vir my nie. Daar's François, jy's welkom. Kornay, sê vir my die geld wat nou gaan na die maatskappye toe. Het Graan SA enige insette oor wat die boere graag sou wil hê in terme van nuwe tegnologie of kry die verskaffers die geld en dan gaan hulle aan met hulle navorsing sodat hulle bepaal uit die mark uit? François, dankie. Dis 'n baie goeie vraag. Ek het nagelaat om te verduidelik hoe Ekskuus, ek is nou weer terug. Kan julle my hoor? Ek weet nie of dit 'n klankonderbreking hierso was nie. François, ek is nog besig om jou vraag te beantwoord. Ek weet nie waar ek afgesny het nie, maar Sakta is 'n nuwensgewende maatskappy. Hulle in dan die fondse van die teeling en tegnologie heffing en hulle mandaat is dan om volgens markaandeel die geld aan die maatskappye uit te betaal. Daar's op die raad van direkteure is daar graanprodusente verteenwoordig, daar is saadmaatskappye verteenwoordig en dan is die Silo Industry Agbus Grain ook verteenwoordig. So by die raad van direkteure en die hele dryf daarvan besluit het ons baie meer seggenskap oor dit wat na die mark toe kom en dit wat ons wil sien moet gebeur. So elke 2 jaar of in Koringse geval elke 3de jaar doen ons aansoek vir 'n nuwe teeling en tegnologie heffing. Sou julle as Graan SA lede voel julle sien nie die vordering wat ons verwag het nie, dan gaan ons die hersiening daarvan heroorweeg. So dis 'n statutêre maatreël wat jy voor aansoek doen. As ons nou sien na 'n periode wat ons weer moet aansoek doen, ons sien nie die vordering gebeur nie en ons sien nie die tegnologie of die cultivars na die mark toe kom nie, dan gaan Graan SA sy reg definitief moet voorbehou om weer aansoek te doen vir die teeling en tegnologie hef. Ek hoop nie ek weet nie François of ek jou vraag beantwoord het nie. Kornay, nee, dankie. Nee, hoekom ek wat ek vra is byvoorbeeld as ek reg het Cortiva doen nou navorsing om te kyk vir bolwurm weerstandigheid. Het hulle die probleem geïdentifiseer in die mark of het die boere na hulle toe gegaan of ek wonder net hoekom het hulle besluit om te kyk na byvoorbeeld dit? Yes. Ek dink François, dit het van produsente kant af gekom. Ons het al vir baie jare het ons gesien daar's in Amerika en in Suid-Amerika is daar tegnologie op sojabone beskikbaar wat nie vir ons plaaslike produsente beskikbaar is nie. Ek dink die groot ene was die Roundup Ready 2 geen wat hulle meen omdat hy op 'n
op een verschillende chromosoom of die DNA van die sojaboon geplaas is, het hy een hoër opbrengs. So, op daardie stadium was die groot geelwortel om toegang te kry tot die Roundup Ready 2 gee. Maar ek dink as jy elke producent vra, sojaboon producent tans, is daar al meestal ouens wat een program het vir bolwurm wat hy chemies beheer. So ek dink daarmee saam het Bayer toen al reeds 4 jaar terug begin met hulle proewe plaaslik en Corteva het 1 jaar terug. Maar ek dink die baie van die drijf het maar van al 2 kante afgekom. Ek dink ons moes net vir die maatskapie die sekerheid skep dat daar een manier is hoe hulle dat hulle investering basis in Suid-Afrika veilig sal wees. Dat hulle nie die technologie bring, maar hulle nooit die rendement daarvoor kan terugkry, omdat sojabone een oorbestuifde gewas is, en dat jy dit basis kan terughou, en het gaan die selfde genetica wees, wat jy dan nou met jou oes gaan plant. Enig ander vraag? Ek sien François sê die Roundup Ready 2 geen. Hy is nou so pas ingedien by die registrateur. François, so dit vat gewoonlik om en by 9 maande het die registrateur tyd om deur al die prosedures te gaan vir die registrasie. So, afhangende van hoe vinnig mens daai tegnologie in die plaaslike genetica kan insit, gaan dit dan beskikbaar wees. Ons hoop dat daar al proeflopies 2021 beskikbaar gaan wees, waar produsente op 'n klein skaal die tegnologie kan plant. Kornei, ek kan bijvoeg daar, as jy wil. Yes, asseblief. Ja, dankie Fransjo, en ek wil net duidelik maak ook oor die Roundup Ready 2, een wat nou ingedien is, Kornei en Fransjo, is, dit is die stapelgeen, geen technologie wat met die DACTA gesamentlik ingedien is, so hy het die insekweerstand bestuur en ook die onkruid bestuur geen saam. Dis die Roundup Ready 2 op sy eie nie. En dis reg soos jy sê, Kornei, ons is in proses en probeer so ver moontlik ander saadmaatskapie wat is die Afrikaanse woord, enable, toerus, dat wanneer ons die ja-woord kry van die registrateur af, dat hulle kiemplasma van Suid-Amerika, wat alreeds geskik is en reg is, kan bring, en dan kan die boere eerste smaakie kry in 2021 se plantseisoen. Dankie, Kreer, dankie vir dit. Vir die ander, Kreer is van Bayer self, so hy werk eerst aan, stop mee, Kreer, baie dankie daarvoor. Welkom Pietman, is daar enige ander vraag? Fransjo, baie dankie vir jou deelname, ek weet nie of jy nog enige vraag het nie. Hoekom hoor jy nie? Nou dat hulle is hulle. Hy wacht nou. Oe. Ek weet nie veel. Kan ons, hoor is daar nog enige vraag van jylle kant af? Oké, dankie François. Ek sien hier nog persone wat wil inskakel. Kom ons hoor gauw of
of van hulle enige vraag gaan hê, maar ek waardeer almal se insette sover en dat julle ingeskakel het. Ek dink van ons kant af ons sien die vordering, dit is nog baie vroeg, ons allemaal weet hoe werk teling, dit is nie een korttermijn proces nie, maar net dit wat ons nou al in een kort rikkie gesien het, wat wintergrane aanbetref, by koring het ons rarig die toename in nieuwe cultivars wat naar die markt toe kom het verbeter, soos ek in my voorlegging gesê het, die soeboon cultivars vir verskillende streke in die land, vir al die warmer dele, kom definitief die mark in, die competitie verbeter, ons het gesien dat vir die eerste keer in die geskiedenis het saadpryse gedaal, van die grootmaatskapie se prys het tussen 15 en 20% gedaal, wat rarig al goeie tekens is, dat dit wat ons wou bereik het met die teling en technologieheffing al reeds vrugte afwerk. Enige kommentaar? Niemand meer nie? Dan wil ek vir julle allemaal baie dankie sê dat julle ingeskakel het. Hou maar ons kanale dop. Vanmiddag weet ek praat my collega Luan van der Walt oor die markte. Ek dink dit gaan ook baie insiggewend wees. Baie dankie julle. Goed gaan. Tot hoe laat was die ding van konijnen?